dat baie goed. Lukas hoofstuk 24. Lukas hoofstuk 24 vanaf die 13e vers. Halleluja. Ora, Bishop is gegroet, maar Bishop is gegroet. Dankie Here. Leerling met die mooie vrouwtje. Ouderling met die vrouw. Die mooie vrouw, die hassen. Die mooie vrouwtje. Alle moeders, de turkie. Zuster ook groet. En die jong mensen. Mama Antoa. En die lieflijke naam van ons Heer Jezus. Die kindertjes, die heilige geest. Lijkt maar ons op staan geliefdes. Die Heere, blij maar net, die Heere, blij maar net goed. Bro, ja, ik wil ook mee dank. Ook maar net iets aan jullie allemaal. En dat was goed geweest. Die samenwerken. Ons kan niet bij daar gaan. Ja, die samenwerken was goed geweest. En mijn gebed is mijn gebed. Als laten die woorden wat ook die altijd zei. Wat moet liefde voor elkaar. Nou, ik weet dat is liefde wat zo maakt. Yes. Samenwerken. Dat bewijst weer die liefde wat ons Heer heeft voor elkaar. En ik weet dat is hoekom het zo belangrijk is. Als ik fout gemaakt heb. Om samen met mijn fout laat ik het recht maken. Dat is liefde. Recht helpt elkaar. Recht heb ja. Nou ja, nou praat die andere man. Die andere man zei, die kerk was zo geestelijk geweest. Later, die Heere was in die kerk geweest. En als die kerk zo geestelijk is, dan mensen van heide en ver hulle hoor dit. En hulle hoor dit. En zo is net zoals die een man, hoe die speel zo in zijn hart. Hij ziet is in die kerk, hij is aan de straat. Maar hoe die speel zo in zijn hart, toen ik kom toe zei, man. Hij wil dat is die salve. Dat is wat ik zeg. Mijn gebed voor die jonge mensen. Zoals John en ook spelen. Alle zo gesalve is. Wanneer we zingen, mensen waar we die straat voorbij gaan. Al gaan ik net op de kijk weer naar zingen. Al moet ik net gaan lopen weer naar zingen. Maar het gebeurt, liefde is net gebeurd. Nou ja, dan is iemand sterven aan die boek en een bishop zal nou die naam krijgen. Maar Sidia, wat is die komt de naam? Maar in elk geval ja, hij sterven daar. En Tony zijn vrouw sterven daar. En vader zijn kerk het was begraven daar. En die gaan ook op Java toe, maar lukt niet. Maar die zanger wat daar zijn, ik dacht wat die vrouw zijn. Mensen op die vrouw zijn. Ik kom nog aan, die lied terecht. Ja. Ook daar komt een man wat zijn. Ja, hoe zeg ik, maar die man is gegeven. Vader. Ja. Nou, dat is die salving. Dit is net die salving alleen. Een goede man van de Heer, wat nou net aangekomen dan. Ja, greeted man of God. Ja, greeted geliefdes, ja. Nou ja, die man praat van die geestelijke kerk. Dat is nog niet ons niet. Hij praat van die geestelijke kerk. Hij zei, die mensen was zo geestelijk in die kerk. Want als mensen in die straat voorbij gaan, je kan niet voorbij die kerk gaan, je moet maar net een van die kracht wat in die kerk was. Ja, trek om aan te. En toen begint die stadse mensen begint jaloers raak, want hulle het gehoor van die geestelike kerk. Jesus. En hulle maak toe mense op. Hulle maak toe mense op in die gebied, in die locatie. En sê man, ek wil hê jy moet daai kerkse mense moet jy almal gaan doodmaak. En hulle vra nou hoekom? Hulle sê nee, hulle is te geestelik, is die enigste geestelike kerk. Want ons soek nie sulke geestelike kerke nie, ons soek nie sulke geestelike kerke nie. Want die Here was altyd daar gewees. En die Sondag kom hulle nou, soos hulle maar gewoonlik kom. Want hulle weet hulle kom worship. Hulle kom dien die Here met alles wat hulle het. En so kom hulle toe almal kerk toe en die worship begin. En terwyl die worship begin en die Here is in die teenwoordigheid, lei die Here hulle so een in die kerk uit. So een in die kerk uit, een in die kerk uit. En toe die laaste een uitgaan, los hy die kerk se deur oop en hy weet nog of wat aangaan nie.
En toe hy uitgaan, toe kom die klomp rowers in die kerk. Hulle kom in die hek, in die kerk. Toe hulle in die kerk kom, hulle kyk waar die mense, die kerk is leeg. Want die Here het sy kinders beskerm, halleluja. Nou dis wat die Here doen, halleluja. Hy bly maar net die God van Abraham, Isaac en Jacob, ja. Wat Bishop nou van praat, nou sit en dink ek daar so, jou enigste. Nou ek is die enigste. En sy is ook die enigste, staan net op sy sê. Wat is jou naam nou? Vulazana. Sy is Vulazana Saliwe. Is daar nog een wat jy wil nie? Daar is die nog een. So sy is die enigste. Sy is die enigste een. Nou. As die Here nou vir haar sê, Vulazana, jy is die enigste. Ai, pastor. Ek wil hê jy moet vir Vulazana Saliwe vat. Vanmorgen. En jy gaan op na die huis van die Here en jy gaan gee vir haar oor aan my. Jesus. Die enigste kan gee vir haar oor aan my. Wat gaan jy nog hier doen? As jy nou hier by die kerk kom en die uitnodiging word uitgemaak. Jy gaan kom en jy sê, ek Vulazana Saliwe, gee my hele lewe. En dit is wat ek gaan sê, my hele lewe. Yes! Woorde, daar gaan niks achterblijf. Want alles gaan sy vir die Here gee. Nou dit is wat die Here eintlik vir ons wil leer. Prys die En die Here. boodskap is, gee jou alles. En wanneer jy jou alles gee, dit is nie vernietig. Daar kan nog, dit wat Oudie nou net gesê het. Die wat nou is, kan nie opgeweeg word. Moet dit wat nog vir ons voorwag nie. Halleluja. Nou dit is maar net eenvoud, dit is maar net so. En leer jy weet die woorde wat julle praat. Julle praat sulke groot woorde. Ai, pastor. Nou dit is wat maak laat 'n mens sulke woorde vat. En jy bære dit in jou hart, en jy bære dit in jou hart, sodat jy kan weer 'n bietjie herdink aan die woorde, weer 'n bietjie herdink aan hierdie woorde. Dat ons moet soos die Here wees, want hy verlang dit, net soos met Jesus. Pastor. Net soos my. Pastor. Ek verlang om te wees net soos hy. En ek dink stellig almal se verlange is so, halleluja. Kom, ek nou en dan wanneer ek bid, dan sê ek vir die Here, dan sê ek verander my hart na u hart, verander my gedagte na u gedagte. Nou hoe mooi sal dit nie wees as die Here my gedagte vat na sy gedagte, my hart vat na sy hart toe nie. Ek kan nie meer dieselfde wees nie. Daar is 'n manier dat ek meer dieselfde kan wees. Daar is 'n manier, halleluja. Nou dit is wat die Here verlang, dat ons moet soos hy wees. Nou kom ons gaan na die woord van die Here, geliefdes. Nou die tema van die Easter. Holy Spirit. Jy kan nie begin. Jy kan nie begin. Jy kan oorbegin. Ja. Jy kan skoon begin. Jy kan vars begin. Jy kan sterk begin. Jy kan sterk. Kom nou, pastor. Kom nou. Ja. Jy kan sterk begin. Jy kan mooi begin. Ja. Jy kan begin met oorwinning. Halleluja. Jy kan daar so baie woorde wat 'n mens kan bysit. By hierdie jy kan wys begin. Halleluja. Ja, jy kan wys begin. Jy kan baie sagmoedig begin. Halleluja. Jy kan liefdevol begin. Jy kan vrede begin wat jy doorgaan. Jy kan met vreugde begin. Kyk, dit is hy wat jy miskien nie gehad het nie, maar net die weet dat jy oor begin. Halleluja. Vertel jou baie dinge. Halleluja. Nou hier is 'n ding. Hier is 'n ding. Lukas hoofstuk 24 vers 13. Nou hier is 'n opskrif. Die opskrif sê hierso, saam met die opgestane Here op pad na Emmaus. Nou dit laat my net dink wat juffrou gesê het Vrydag, wat Bishop gesê het Vrydag, toe sy lees daar. Ek sal opstaan. Here. Ek sal opstaan. Nou wanneer 'n mens opstaan, dan staan jy nie net op nie. Yes. Jy staan op om ergens te gaan. Reason behind. Dis reg, dit ja. Nou dink ek maar net so, maar Bishop sê dit daar, sy praat dit daar. Die jong man het gesê, maar hy praat met homself.
Jo, Hy sê ek sal opstaan en na my Vader gaan. En nou dink ek Jesus sit op die troon en hy moet ook opstaan. Hy moet ook ergens gaan. Want hier is 'n volk op die aarde wat in sonde en oortreding lewe. En Jesus sê, "Nie my Vader, ek sal ook opstaan." En hy staan op die troon. Halleluja. Hy kom af. En nou dink ek, sê op vanoggend. Sê het op vir haarself gesê, nee. Ek sal opstaan. Ja, ek sal na die huis van die Here. En ons almal het vanmôre dit Ingrid op sy het van haarself gesê. Ek gaan opstaan. Leer vanmôre toe jy by jouself sê, ek sal vanmôre opstaan, die opgaan na die huis van die Here. Dit is dankie wat so ver is. Ek moet opstaan en ek moet so laat opstaan, so laat moet ek ry, so laat begin die diens. Ek moet net opstaan. Nou opstaan. Daar is so baie mense wat wil opstaan vanmôre. Maar ongelukkig. Hy kon nie opstaan nie, want die dood het ingetree. Nou dit is die hartseer. Daarom ons kan vanmôre bly wees, geliefdes. Ons kan die Here eer, ons kan hom prys, ons kan hom aanbid. Want hy het laat ons opstaan vanmôre. Dan was 'n dienaar ook daarso. Hy en sy vrou, hulle het eers nie geweet hulle sal opstaan vanmôre. Maar toe hy wakker word, toe sien hy hier lê my vrou nog langs my. En hy sê vir homself, "Man, ek sal opstaan vanmôre." Hy het nou sy draaie geloop waar hy geloop het. Maar hy het gesê, "Man, jy het nou vanmôre opgestaan. En hier gaan nie, maar voor jy verby gaan, draai maar net gou 'n bietjie in en so. En hier sit jy nou vanmôre in die huis van die Here." Nou vers 13 sê, en kyk, op diezelfde dag was daar 2 uit hulle geleerlinge op pad na die dorpie met die naam Emmaus, 11 kilometer vanaf Jerusalem. Hulle was druk in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle nog op so loop en gesels en dinge probeer ontrampel, want hulle ontrampel die goed, want hulle wil die diepte van hierdie goed te wees en so aan. Vader, Het Jesus self nader gekom en saam met hulle verder geloop. Hulle oë is egter verander om Jesus te herken. Hy sê toe vir hulle, "Oor watersakke loop julle so ernstig en redeneer, met droewige gesigte en hulle gaan stilstaan." Hulle het gaan stilstaan met droewige gesigte. Vader, Een van hulle, wat Kleopas genoem word, antwoord Jesus toe, "U is seker die enigste buitelander in Jerusalem, wat nie kennis dra van al hierdie dinge wat gedurende hierdie dae in die stad gebeur het nie." Jesus reageer en vra hulle, "Watter dinge?" Hulle antwoord hom, "Die dinge wat gegaan het oor Jesus van Nazareth. Hy was 'n profeet, kragtig in woord en in daad, voor God en die hele volk." Net dit alleen, geliefde, sê vir ons baie. Hy was kragtig in woord en daad. Dit wil eintlik vir ons sê, hy het nie net gepraat, maar hy het gedoen ook. En hy het nie net met sekere mense gepraat nie. Hy het met al die volk gepraat. En God was met hom gewees. Hoe die leier priesters en ons volksleiers hom uitgelewer het om hom dood te maak, om hom tot dood veroordeel te word en hom gekruisig het. Ons het bly hoop dat dit hy is wat Israel gaan verlos. Dan wou maar net hou dit in gedagte. Ek gaan 'n bietjie praat daaroor, oor verlos, ja. Maar dit is ook al vandag, die 3de dag, vandat al hierdie dinge gebeur het. Sommige vroue uit ons geleedere het ons nog boonop heeltemal verwaar. Hulle was vanoggend baie vroeg by die graf, maar kon nie sy liggaam daar kry nie. Hulle het kom berig dat hulle 'n visioen van engele gesien het wat gesê het dat hy lewe. Sommige van ons het na die graf toe gegaan en dit net so aangetref soos die vroue
vertel het, Vader, dis die woord. So, Ons eer U vir die woord. testimony. Vader, Here, ons ek is eer maar U. net, ek is maar net die boodskap A dra. messenger. Ek is maar net 'n getuier dra, Here, oor U. Here, my siel. Kom self met vanmôre. In die naam van Jesus. In die In naam die magtige naam van Jesus van Dankie, Nazareth, Here, Heilige ons Gees. genade, Heilige. Kom leer die woorde vanmôre Man van tong. God, Here. In die magtige naam van Dankie, Jesus Heilige Christus, met Vader. eer en baie dankie. Dankie, Heilige. Amen. Halleluja. Nou geliefdes, Ja. dis die woord van die Here. Ja. Nou ben ek op bemoedigingswoord. As bly maar nog net die teksvers van die naweek. Halleluja. Yes. Want dit het oor verlossing gegaan. Dankie, ja, En dit is alles van die begin af tot die einde toe. Dat het oor verlossing gegaan. Halleluja. Halleluja. Nou ja, wanneer 'n mens moet ook verlos is, daar is so baie dinge. Wanneer jy verlos is, dan doen jy mos nou dinge wat jy nog nie wil doen nie. Jy doen dinge wat jy ook nie gedoen het nie. In ander woorde, dit bly nog steeds nog 'n nuwe begin. Dit bly nog 'n nuwe begin. Halleluja. Nou hier is Jesus Christus. Hy is op pad met hierdie manne. Hulle is op pad Emmaus toe. Nou die Bybel sê, terwyl hulle so loop in hulle toes, Ai. oor die Jesus. Ai. Ai, na, Here, my Ja, hulle praat oor Jesus. Want hulle se gedagte as Israel moet verlos word. Pastor. En hulle het gekyk op Jesus, dat hy so Israel kon verlos. Die profeet, ja. En die profeet, halleluja. Want hulle was verseker van die verlossing van Israel. Yes. Omdat hulle die wonders en die tekens gesien het. Jesus. Want hy het nie net gepraat nie, maar gedoen ook, halleluja. En dit is wat hulle die ding geverseker het, dat hy sal kan Israel verlos. Want hy doen dinge wat die hoofpriesters, wat hom nou wel gekruisig het, die leiers oor die kinders, dit wat hulle aan hom gedoen het, My God. het niemand gedoen wat ons gesien het wat hy doen nie. En dit is die versekering wat hulle gehad het, Jesus. dat hy sal Israel verlos. Yes. En so loop hulle aan redeneer, Zeker. want die sekerheid is, hy sal Israel verlos. So, maar nou, deurdat hy doodgemaak is, Heilige Vader. het hy daarom bietjie bekommer. Want hulle dink nou, man, hulle het hom nou doodgemaak. Maar hulle weet nog nie van die opstanding nie. Hulle weet nog nie van die opstanding nie. Maar hulle kom hoor van die opstanding van die vroue, dat die graf is leeg. En die engel het verskyn aan die visioen. Maar dit was nie 'n visioen gewees nie, dit was 'n werklikheid wat die vroue toe daar kom. Toe kry hulle die engel daar, toe praat die engel saam met hulle. En sê vir hulle, julle soek die lewendes met die dooies. Hy het opgestaan, halleluja. En dit is wat hulle ook gekry het, halleluja. Dat hy het opgestaan, maar nog steeds sal hy Israel kom verlos. Pastor. En hier praat hulle oor hom. En hier, nou, dat is ook wonderlik. Hulle was so in gesprek, dat die mense sal sê, het een van julle nie eens rondgekyk, en toe gekyk nie. En gekyk of hier nie iemand achteraan kom. Want die besprek was was die belangrikste. So daar was nie tyd gewees om nog om te kyk nie. Want hulle kyk toe en hulle sien dit begin donker te word. En dit is 11 kilometer wat hulle nou nog moet loop, halleluja, voordat hulle by Emmaus kom. En met die wat hulle so praat, hier is Jesus die derde ene. En hy praat vir hulle van, wat praat hulle eintlik? Jesus wil weet vir wat praat. En Kilopas sê vir hom, as jy dan die enigste eiergas hier in Jerusalem, weet jy nie van die dinge wat gebeur het in Jerusalem? Weet jy nie van die Jesus wat hulle opgehang het? Die Jesus wat hulle gekruisig wat gedoen het? Die Jesus wat hulle begrawe het? Die Jesus wat weer opgestaan het? En Jesus kyk hulle so, die Bybel sê, hy het hulle oë verblind dat hulle nie moet herken. En hy begin vir hulle weer te preek. Hy sê vir hulle van Moses en al die profete, verduidelik hy vir hulle. En tot by die huis, toe hulle by die huis kom, is Jesus nog besig met hulle. En hulle bring die brood, hulle sit die brood op die tafel. Halleluja. En hy seën die brood.
En nadat hy die brood geseën het, breek hy en hy gee hulle. Ons gee. En toe hulle gee, toe hulle eet, toe hulle oopmaak, toe Jesus weg, hy is nie meer daar. En toe gaan hulle oop. En dink net wat het dit gemaak aan die manne. As jy lees, sê hulle, ons het praat, het so gepraat, die woorde wat hy gepraat het, halleluja. Nou hoe lieflik is dit nie. Ons kan nie die konferensie nou agterlos. Dis nog in 'n mens. Ons loop nog toe met ons slaap nog. Ons staan nog op saam met die konferensie in ons geliefdes. Want die woorde wat uitgekom het, halleluja. Daar was soveel woorde gewees. Dat ons moet stry. Ons moet stry. Ons moet opgee om te stry nie. Nou alles in die lewe, ons moet stry, geliefdes. Jong mense, daar is 'n stryd wat ons moet stry. En ons moet mekaar help vir die stryd. Zodat ons kan allemaal eendag oorwin. Halleluja. Nou met my bemoediging vanmorgen. Dank die Here. Kom ons skep moed in die dinge van die Here, geliefdes. Jesus. Kom ons dien die Here met blydskap. Kom ons kom voor sy aangesig met gejubel. Prys die Here. Kom ons erken dat die Here God is. Omdat hy ons gemaakt met die skappe van sy weiding. Jesus. So kom ons gee die moed op nie. Yes. Kom ons gee om die erkenning. Yes, Lord. Want hy is God vir ewig en vir altyd. En onze omstandighede, onze situaties, onze pyn, onze lyding kan hom nie verander nie. Halleluja. En mag die Here seën my ou moeder baie